My liewe broeder en suster en ons pragtige kinders, wat 'n voorreg om op hierdie Saterdagoggend weer 'n paar woorde met u te kan wissel. Die afgelope paar maandagoggende het ek met u gepraat oor iets wat ons as kinders van die Here het wat die wêreld nie het nie. Naamlik 'n persoonlike woord van die Here. Ons het die voorreg om in gebed met die Here te kan praat. Ons het 'n hoop waarna ons uitsien en 'n hoop wat voor lê. Vanoggend wil ek iets daarby voeg, iets anders wat ons ook het wat kinders van die Here nie het nie, naamlik 'n wolk van getuies. Getuies wat spreek van die getrouheid van die Here deur die eeue heen, wat hom bewys as die God wat sy kinders altyd deurdra en nooit in die steek laat nie. Hebreërs 12 vers 1 leer vir ons, daarom dan, terwyl ons 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring en laat ons met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. As ons deur die blaaie van die Bybel gaan, dan sien ons dat die Here elke belofte wat hy aan sy volk gemaak het, nagekom het. Tot op die letter was hy getrou. Josua 21 vers 45 sê, geen woord van al die goeie woorde wat die Here by die huis van Israel gespreek het, het onvervuld gebly nie. Alles het uitgekom. Die geskiedenis leer dit vir ons. In die Nuwe Testament kom die apostel Paulus en hy sê in Romeine 15 vers 4, want alles wat tevore geskrywe is, is tot ons lering tevore geskrywe, sodat ons deur lydsaamheid en die bemoediging van die skrifte hoop kan hê. Ja, ook hy kan getuig dat die Here getrou was, dat hy 'n waarmaker is van sy woord. Weet jy, as ons in ons eie lewens kyk, my eie ouers, my skoonouers, die pad wat hulle by die Here geloop het, as 'n mens terugkyk, ook in ons eie lewe van meer as 40 jaar in die bediening, dat die Here ons deurgedra het, dat hy gesorg het, dat hy uitkoms gegee het. As 'n mens voor 'n probleem staan, dan lyk die toekoms dikwels donker. Jy weet nie hoe jy daar deur gaan kom nie. Jy kan nie sien dat dit die plan en die pad van die Here is nie, maar wanneer jy terugkyk, dan sien jy die Here was al die pad in beheer, tot in die fynste detail, in die kleinste besonderheid het hy vir ons 'n pad gemaak, 'n pad waar geen pad was nie. 'n Deur waar geen deur is, soos vir oud Israel het hy 'n tafel in die woestyn gedek, 'n groot wolk van getuies. Dit is iets wat ons het en waaraan ons moet vashou, veral in probleemtye soos hierdie. Daarom sê die Here reg aan die begin van sy pad met die Israeliete in Deuteronomium 8 vers 2 sê hy, en jy moet dink aan die hele pad waar langs die Here jou God jou nou al 40 jaar in die woestyn gelei het. Dink terug. Dink aan hoe hy brood en vleis voorsien het, water uit 'n rots laat loop het. Dink aan die wolk bedags, sodat hulle in daardie warm woestyn in 'n skaduwee kon loop, in die koue nagte 'n vuurkolom om hulle te verwarm en hulle pad vir hulle helder te maak. In Deuteronomium 7 vers 17 en 18 sê, as julle dan nou in hierdie land kom wat ek aan julle beloof het, en julle sien die nasies en die reëse in daardie nasies, dan sê hy, as jy in jou hart dink hierdie nasies is meer as ek, hoe sou ek hulle kan verdrywe? Hy sê, wees dan nie bevrees vir hulle nie, maar dink gedurig aan wat die Here jou God aan Farao en die hele Egipte gedoen het. Onthou, 'n wolk van getuies. God is goed. God is getrou.
trou. God sal nie toelaat dat ons boek op ons kragte beproef word nie, maar hy sal saam met die beproeving die uitkoms gee. Laat ons vashou aan hierdie dinge. Laat ons herinner aan die beloftes wat die Here gemaak het, en dat ons, as ons terugkyk, as ons hoor wat die wolk van getuies sê, dat ons al moed skep en sê, hy is dieselfde God, gister en vandag, en tot in alle ewigheid. Dan sal ons kan volhard tot die einde toe, want hierdie wolk van getuies bemoedig ons en sê, ons gaan het maak, die Here gaan ons help, kom ons bid saam. Baie dankie, liewe Heer, dat ons weer vanoggend kon dink aan die pad waar langs U ons gebring het. Ja, waarlik, ons vergeet so maklik U goedheid, U genade, U guns, as ons voor probleme te staan kom. Dan onthou ons nie hoe dat U ons in die verlede deurgedra het nie. Dankie, Here, U doen het nog vandag. Wil hierdie woord vasslaan in ons harte, dat ons al moed skep, dat ons sal volhard, want U is met ons. So het U beloof. Seën my broers en susters, seën ons kinders in hierdie dag en oor hierdie naweek. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. 'N Baie mooi en geseënde dag en geseënde naweek vir U. Ons sien daarna uit om môreoggend saam met U aan die nagmaaltafel te sit daar in U huis. Amen.